erediensttye is 8:00 en 10:00 in die ochtend en dan 5:30 in die aand. En dan wil ons ook geluk sê aan ons belydenisklas van 2019 wat tydens die aanddiens belydenis van geloof sal aflê. Die volgende bloedskenkgeleentheid gebeur 5 November van 8:00 die ochtend tot 6:00 die aand in NG Tygerpoort se foyer. Ons wil julle aanmoedig om te kom bloedskenk voor die besige Desember seisoen en so ook 'n verskil in iemand se lewe te maak. Daai projek vir Boskop Laerskool, ons wil graag hulle personeel bederf met 'n boksie koekies, soos 'n 1 kg boksie Baker's Choice koekies wat jy kan koop en aflaai by die Info Toonbank of by die kerkkantoor, of jy kan 'n R100 donasie maak. Jy kan vir MC kontak vir meer besonderhede by bedieninge@ngtyger.com. Die gesinskamp 28 Februarie tot 1 Maart 2020. Ons wil julle vra om so ver moontlik asseblief daai getalle te bevestig voor die Desember vakansie, omdat ons dit by die oord moet bevestig. Die kamp gebeur by die Weesgerus vakansie oord, net buitekant Molimole. Dan, jy kan jou 10de maand bydra nog maak en jy kan dit nog doen deur die hele November, so maak gerus jou 10de maand bydra ook so. Dan ons kerssangdiens 24 November, daar's 2 dienste, 4:30 en 7:00, en hierdie jaar is die befaamde Lazelle Roo, bekende violis, aan die stuur van 'n strykorkest vir 'n spesiale musikale kersfeesdiens. So sit asseblief daai datum so lank in jou dagboek.